Goeiemôre gemeente. Frikkie is bietjie baie hard, so bietjie af. Baie welkom in die erediens. Ek glo elkeen was hy of sy sit voel veilig. As jy voel jy is bietjie naby mense, daar's genoeg ander plek om te skuif en niemand sal jou snaaks aankyk as jy van hulle wegskuif nie, want dit is ter wille van jou en van hulle. So die wat voel hulle wil skuif, kan nou skuif. Maar as allemaal dan bly sit, dan ontvaar ons dat ons veilig is. Ook hier so op die vakantiesondag, nog in die eredienst vanoggend. Kom ons kyk so bietjie om ons rond. Miskien is daar vreemdes, mense wat dit lanklaas gewaag het, wat vanoggend vir die eerste keer in die eredienst is in 'n baie lang tyd. Kom ons sê sommer net so bietjie vir mekaar môre so van agter die maskers. Sondag, nog een dag om die woord van God in ons te laat mens word, in ons te laat bly. Rukkie gelede het ek gesê teks, die woord van God kom in my context in my lewe. Wat God sê en wat ek ervaar, kom in die eredienst deur die werk van die Gees by mekaar uit. En as ek en jy vanoggend in die eredienst kom sit het en deur die sosiale media deel is hiervan, dan erken ons, ek het kom plek maak vir God se woord in my lewe. Ek het gekom met die erkenning, met die belydenis dat ek van sy woord in my wil laat lewe, nog een keer. Teks en context. Soms staan mens by een bed in 'n intensieve sorgeenheid. En dit is altyd lekker om met die verpleegsuster, wat dan na daardie spesifieke pasiënt kyk, een bietjie te praat. En soms wanneer dit duidelik raak dat dan nie eintlik 'n omdraaipunt is, dan sal ek vir hulle vra, hoe lank nog? En een spesifieke een roep ek in die herinnering, wat vir my sê, it's in God's hands, pastor. Tussen die kraaienes van pype en drade, skerms en pompe, sê sy vir my, it's in God's hands. Maar toe sê sy vir my, the doctor is on his way. En toe ek vraag waarom, toe sê sy, maybe it's time we make room for God's hands in this medical jungle. There are too much of our hands in this. There's not really place for God's hands. It's time to take out these tubes, to unplug all the machines, and to be quiet. It's time for grace to work. We will pull our hands back and we will see God's hands working. En nadat die dokter toe daar aangekom het en die mensehande verwyder het, weggeneem het, al die pype, kon ek saam met die twee kinders in verwondering staan en kyk hoe die ewige lewe in Godse hande aanbreek. Miskien op 'n manier ontstellend, maar toch een waarheid oor Godse hande wat werk. En as sy hande werk, dan is daar nie plek waar ons ons hande kan insteek nie. Dankbaar vir Godse werkhande wat sê, ek het jou naam in my handpalm geskryf. En as ek werk, dan onthou ek om vir jou te werk. Opgewonde oor Godse hande in ons lewe, stap ons die amper laaste 600 dae op 'n onbekende en 'n onverwagte pad in die pandemietyd. Sonder 'n kaart oor die verlede, hoe dit moet werk. En daar was baie dae in hierdie amper 600 dae
wat my en jou hande nie geweet het wat ons nou moet doen nie. Waarskynlik ook baie dae wat ons hande in sy pad was. Wat eintlik vir ons wou sê, vat weg jou hande, want hier is nie plek vir my nie. 'N Pad van amper 600 dae met een sekerheid. Met al ons onsekerheid kan ons vasgebind bly, oorgegee wees, soos die belydenis op ons gemeentebord inderdaad sê, toegewyde, vasgebinde disippels, mense wat wil leer van genade, wat aan mekaar gebind is in sy liefde en wat gedurig soek na nuwe geleenthede, om sy God wees in ons mens wees duidelik te maak. Alles begin en eindig by God, het die suster in die intensiewe sorgeenheid vir my gesê. Alles begin en eindig by God. En daarom dalk gepas dat ons vanoggend 'n belydenis van die eeuwe doen en dit vanmôre weer my eie maak. U antwoord die skyns gedrukte dele. Wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Dat ek met my liggaam en siel in lewe en in sterwe nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus behoort. Wat moet jy weet om waarlik gelukkig te wees? Net 3 dinge. Hoe groot my sonde en elende is, hoe ek van al my sonde en elende verlos word, hoe ek God vir so 'n verlossing dankbaar moet wees. Hoe kan jy God dankbaar wees vir sy liefde? Ek moet die Here, jou God, lief hê met my hele hart en met my hele siel en met my hele verstand, en ek moet my naaste lief hê soos Christus my lief het. Kom ons loof die Here. 205, 212, 3 verse van elkeen.
Ons lees die woord vanoggend by Markus 10, by die gedeelte wat volg op verlede week se gesprek oor die kindertjies wat Jesus geseën het. Markus 10, die oorbekende gedeelte oor die ryk jong man wat bedroef weggegaan het, nadat Jesus aan hom die onmoontlike gestel het volgens hom. Soms wanneer mens in 'n kaartspel is met 'n klomp kaarte in jou hande, weet mens ons maar soos wat die spel aangaan, herrangskik jy om pakkies te maak of om pasmaats te kry. En dan tel jy 'n kaart op wat jou hele hand deur mekaar krap. Nie die joker waaroor jy lag nie, maar jy tel 'n kaart op wat net by niks pas nie. En dan begin jy van voor af rangskik, want die plan wat jy gehad het om uiteindelik 'n wenhand neer te sit, is nou 'n bietjie deur mekaar gekrap. Soms so deur mekaar gekrap dat iemand sal sê ek speel nie meer saam nie. Ek kan net sal al hierdie kaarte weggooi en 11 nuwe trek. Want niks wil vir my uitwerk. Die woord van God is nie daar om alles te laat uitwerk nie. Die woord van God is nie die joker wat ons trek en dan alles vir ons makliker maak sodat ons met ons plan kan wen nie. Met respek, miskien is die woord van God baie keer in ons lewens daai kaart wat alles deur mekaar krap. Sodat dit nou lyk of niks gaan werk nie. Miskien is dit wat in Markus 10 van vers 17 af gebeur. Maar kom ons word rustig voordat ons dit lees, al gaan ons die storie uit ons kop uit vir mekaar vertel. Kom ons word stil, sommer net so in jou eie mens wees. Met jou handvol kaarte. Word net stil en word oop. Ja, en sê, Here, ek is gereed dat U my kan verras. Word stil. Markus 10 vers 17, net toe Jesus uit die huis uitkom om verder te gaan, kom daar iemand aangehardloop. Hy val toe voor hom op sy knieën en vra hom, goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Daarop sê Jesus vir hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe God alleen. Jy ken die gebooie. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, jy mag nie iemand veronreg nie, eer jou vader en jou moeder. Meneer sê vir hom, dit alles het ek van my kinderdae af nagekom. Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, net een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Hy het egter geskrik toe hy dit hoor en het bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jesus kyk toe na sy disippels rondom hom en sê vir hulle, hoe moeilik sal mense wat ryk is in die koninkryk van God kom. Die disippels was verbaas oor hierdie woorde van hom. Jesus sê toe verder vir hulle, kinders, hoe moeilik is dit om in die koninkryk van God te kom? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryk om in die koninkryk van God te kom. Dit het hulle geweldig ontstel en hulle het vir mekaar gesê,
Wie kan dan gered word? Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik, maar nie vir God nie. Want vir God is alles moontlik. Petrus sê toe vir hom, kyk, ons het alles verlaat en ons volg u. Jesus antwoord om dit verseker ek julle, daar is niemand wat ter wille van my en ter wille van die evangelie afgesien het van sy huis of broers of susters, of ma of pa of kinders of eiendom, of hy kry nou in hierdie tyd 100 keer soveel, huise en broers en susters en moeders en kinders en eiendom, saam met baie vervolging en in die bedeling wat kom, die ewige lewe. Maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en wat laaste is, eerste. Tot sover hierdie bekende gedeelte. Dis 'n opreg eerlike mens, wat met die grootste lewensvraag voor Jesus kniel. Hoe kry ek ewige vrede en geluk? En Jesus het hom lief gekry. Want hierdie is nie 'n uitvanggesprek om Jesus te toets nie. Hierdie is 'n vraag om seker te maak dat al die wette wat ek nagekom het, al die wette wat nodig is vir die ewige lewe, soos wat die Joodse godsdienst voorskryf, reg nagekom is. Dis 'n mens wat voor Jesus kom kniel met een groot behoefte, hy wil hoor hy is reg. En toe die skok, jy is eintlik so verkeerd, want hy ontdek sy armoede. Hy wat homself God en die medemens so verkeerd gesien het in sy getrouheid van wetsonderhouding, hy word nou uitgedaag om by die letter van die wet verby te beweeg na die betekenis van die wet vir die hart. Want 'n indrukwekkende godsdienst, soos hierdie wat ons hiervan lees, sonder 'n verhouding van die hart met God, is nutteloos. En wanneer Jesus hom antwoord, dan sê hy, jy kan niks doen. Jy kan op jou eie niks doen om die ewige lewe te kry. Want hy het glad nie genade verstaan nie. En dan die skokkende antwoord, om vir God ja te sê, liewe jongman, beteken om nee te sê vir alles wat jou beheer. Om vir God ja te sê, om in sy koninkryk in te kom, moet jy nee sê vir alles wat hom nie nommer 1 maak nie. Want daarsonder kan jy hoe reg wees, jy bly verkeerd. Op 'n manier is dit nie so moeilik om hierdie man nou te verwyd nie. Mense wil amper agter hom aanskree, jou dwaas. Jy is so naby, maar so ver. Maar in hom vra Jesus deur die eeue vir goeie mense. In hom vra Jesus vir eeue vir goeie ordentlike kerkmense. Wees asseblief versigtig om so reg te wil doen, terwyl wat regtig reg is, verkeerd is in jou lewe. 'N skokkende gebeurtenis, wat ons roep om versigtig, onderskeidend na ons eie lewe te kyk, en te bly weggooi, te bly breek met alles waarmee God moet kompeteer. Want in Markus 10 wil hy sy eie goedheid aan Jesus kom koppel en sê, miskien is dit nou net vir jou wat ek nodig het, saam met al hierdie goed wat ek reg doen en saam met alles wat ek besit. En dan kom Jesus sê, ek is nie 'n plus nie. Ek is al
Ek is nie iemand wat jy net bijvoeg om jouself nog beter en mooier en meer ordentlik en meer belangrijk te maak. Ek competeer met niemand nie. Jesus roep vir geen oomblik hierdie man tot armoede nie. Dis nie wat hy sê nie. Al wat hy sê is, ek roep jou tot oorgawe en vertroue in my alleen. As jy dan nou so ernstig is om die koninkryk te wil hê, gaan gee al die goed waarop jy vertrou weg. En dan kom volg jy my. Want genade alleen maak my reg met God. Niks anders nie. En hierdie jong man is in goeie geselskap. Die disippels is net so geskok soos hy. Maar dan moet ons net iets oor rykdom in hierdie tyd verstaan. In die godsdienstige traditie van hierdie tyd van Markus 10, was rykdom vir mense die bewys van goddelike seën vir 'n goeie lewe. Het hulle rykdom gesien as God se beloning vir gehoorsaamheid en goeie dade. Rykdom was met ander woorde God se goedkeuring vir jou lewe. En dis waarom die disippels nou 'n bietjie deur mekaar is. Want hier kom staan 'n man wat deur God geseën was. Hier kom staan 'n man volgens die godsdienstige tradisie van daai tyd wat 'n goeie lewe gelei het. Sy rykdom is die bewys daarvan dat God hom geseën het en dat God sy lewe goedkeur. Dat hy reg was. En nou trek Jesus 'n rooi streep daardeur en sê, is verkeerd. Hoe kan Jesus so 'n goeie mens, so 'n goeie, godvreesende, welgestelde, wetsgehoorsame klein joetjie, wegstuur, en vir hom sê, jammer, as hy nie gered kan word nie, wie kan dan? Ons arme disippels wat niks besit nie. Daarom is elke verwysing na rykdom in hierdie gedeelte die simbool van jy vertrou op jou eie goedheid. En in die verse wat volg, kan dit weer gaan lees, Jesus, hoe kan iemand wat op sy goeie, op sy eie goedheid vertrou, sy rykdom, dan gered word? Dat is nie van plek nie. En dan gebruik hy die absurde beeld van die kameel en die oog van die naald. Net om genade as die enigste antwoord vir reg word met God te beklemtoon. Weer hoor die disippels, weer hoor ek en jy, dat ons hande moet terugtrek. Ja, Petrus, jy het alles gelos. Maar jy hande is nog besig om in te meng. God kan nie werk as jy inmeng met jou eie idees oor hoe hy met jou moet maak nie. As jy nie bly kies vir jou eie onvermoë om enige iets van God se genade te verdien nie, kan ek jou nie help nie. Want vir die ryk jong man en vir die disippels en vir goeie ordentlike mense deur die eeue sê Jesus met hierdie paar woorde: julle hoef my nie te help om julle te red nie. Julle kan my nie help nie. Dis vir julle onmoontlik. Maar dis vir my moontlik om die kameel deur die oog van 'n naald te laat gaan. Geliefdes, wanneer mens Markus se verhale lees, waar Jesus mense ontmoet, is daar elke keer 'n element van genesing in.
Wanneer Jesus met siekes en besetenis en gekweldes en mense met vrae soos hierdie man te doen kry, is sy antwoord of sy daad waarmee hy help, altyd 'n daad, 'n woord van genesing en vrede. Nie kan ons die tyd die Markus Evangelie gaan deurlees. Dis ontmoetings wat lewens verander het. William Booth van die Salvation Army sê, as jou geloof in Jesus nie jou lewe verander nie, is jou godsdienst verkeerd. Want geloof in Jesus maak nie van genade 'n goedkoop oplossing nie. Geloof in Jesus maak nie van genade 'n soet suikerpilletjie sodat ek maar kan aangaan soos altyd. Die onmoontlike word dan in my moontlik. Ek kan weggee en ek kan wegstap. En in die laaste gedeelte sê hy, en jy kan meer kry van seën en jy kan 'n nuwe pad vat. Koninkryk bly 'n verskriklike groot woord. Eintlik in doodgewone, verstaanbare taal, koninkryk vertel van 'n lewe wat net deur Jesus beheer word. Ek is in die koninkryk wanneer hy die sê het oor my talente, oor my vermoëns. Ek is in die koninkryk wanneer ek deur sy gees die liefde agter die letter van die wet gaan soek, sodat my lewe 'n offer aan hom word, sodat hy my kan gebruik waar en hoe hy wil. En natuurlik mag ek steeds ryk wees, maar ek is deur hom onteien. Hy gee vir my vruggebruik van sy eiendom. En iemand wat vruggebruik kry, word nie beheer deur dit wat hulle besit. Hy vat nie my rykdom, en hy vat nie my prestasies, en hy vat nie my vermoëns en my talente en my spesiaal wees vir mense, die vat hy nie weg nie. Hy verander net die eiendomssertifikaat. En hy sê, dis nou myne. Jy kan dit gebruik om my te eer. Want in die groot genade en sy liefde deur die Gees, wil hy my laat onderskei, hoe ek alles wat ek het, moet gebruik. Nie net reg vir die hemel nie, want dis wat die jongman wil weet, is ek reg vir die hemel? En toe sê Jesus eintlik vir hom, jy is so verkeerd vir die wêreld, dat jy niemand sien nie. Die terloopse woorde moet ons weer hoor. Jesus het hom lief gekry. Dit is hoe hy werk met mense wat sukkel. Hy sien hoe nodig ek en jy genesing het. Hy sien hoe ek en jy sukkel om vry te kom
van ons mag en van ons prestatie, van ons soeken naar recht wees. In mekaar beheer. Hij sien met zijn hart wat voor ons lief krijg en voor ons jammer is, hoe ons vasthou en terugval. Hoe ons probeer om goeie mense te wees. En met hierdie verhaal sê hy vir ons wat hy vir die ryk jong man gesê het, hier is vir jou liefde. Want asseblief jy wegstap. Want ek wil jou reg maak. Ek wil jou vry maak. Jy hoef nie vir my reg te wees. Want ek het gekom vir die verkeerde mense. Wat dink hulle is reg. Ek wil jou wonde genees. Wil vir jou hoop en vrede en vreugde in die lewe gee. Want wat vir jou onmoontlik klink, is vir my moontlik. Is vir my maklik. Ek sal vir jou liefde bly gee. My hande sal in jou lewe bly werk. Trek net jou hande terug. Dan is jy reg vir my. Anders bly jy verkeerd. Word stil, as jy saam met my die Here antwoord op sy woord. Ons Vader God, ons Verlosser God, ons Trooster God. Hoe sal ons ooit die diepte van genade, van net een toeskouwer wees van die werk, kan verstaan? Die wereld waarin ons leef is een wereld van competeer en presteer, van weet en meer weet, van reg wees en daar oor stry. En nou laat kuier die jong man en deur mekaar disippels vanmôre by ons in ons wêreld. En dan sien ons iets van onszelf. Ons hoor so baie van onszelf in hierdie verhaal. Maar dankie dat ons die helder stem van die genade oor dit alles hoor praat. Want wat ek is, is net genade, sing Koos Doep. Wat ek het, is net geleen. Bewaar my van die afdraaipaaie. Bewaar my van die kroon op my kop en die scepter in my hand. Dat ek u met die doringkroon weer sien. Die een wat kom dien het, wat verkeerde regmense soos ek, kom regmaak het vir u. Ons bid vanmôre in die hart van hierdie erediens vir ons dierbares wat swaar kry.
ons ou mense, ons mense wat al lank al siek is, wat iewers in 'n kamer sit, vergeet deur die stroom van die lewe. Ons bid vir hulle in hospitale. Ons bid vir elkeen wie se hart bly ruk oor die dood van geliefdes in hierdie pandemietyd. Families wat uit mekaar geskeur is, ontwrig. Dankie dat ons aan genade kan bly vashou. Aan u hande wat sal werk. Dat ons u kan sien en u kan hoor in dit waarmee ons elke dag moet worstel. Die keuses wat ons moet maak. Die woorde wat ons sê. En dit wat ons doen vir mekaar. Amen. Liefdes, wat die afkondigings betref, daar is weer etekaartjies teen R100 vir die 3-gang aandete. Vrydag aan die 29ste Oktober saam met die wynveiling in die portaal beskikbaar. As jy nie die geld saamgebring het nie, weer vergeet het, bespreek maar net dan op die lys. Shani sal in die portaal wees. Bespreek net die plek vir daardie aand. Ons gaan die veilige afstand, die maatreëls wat in plek moet wees, handhaaf. Ons het plek vir so 100-120, sodat dit nie 'n aand van risiko's vir mekaar word nie. Maar glo ons dat ons ook soos ons verlede jaar kon doen, te midde van al hierdie beperkings steeds 'n baie wonderlik geseënde aand kan hê. Die katalogus is in die week by my beskikbaar, stuur maar 'n e-pos of 'n WhatsApp. Daar is plek vir 'n beperkte aantal voorverkope soos verlede jaar, mense wat om sekere redes nie kan sien of by die ete van die 29ste Oktober kan wees nie. Praat maar met my daaroor. Daar is sekere lotte waarvan daar 3 is, waarvan ons 1 of 2 dan voor die tyd teen veilingprys, want die veilingprys is daarom nou al vasgestel, sou kon verkoop as jy op daardie manier aan die projek wou deelneem. As jy nog mense wou nomineer vir die projek van die Kerskadoese, 17 Oktober is die laaste, dan het ons 2 weke om die trane voor te berei en dan Sondag 31 Oktober is die trane en die kadoese beskikbaar. Ons sal die subsidiebedrag dan beskikbaar hê, dit hang af van die opbrengs van die veiling, en dan het ons dan 3 weke om die projek af te handel. Jy kyk maar na die program van die volgende weke, hoe dit daar loop, en dan terug na ons deel in mekaar se lewens. Corrie Stone ondervind baie ernstige gesondheidsprobleme. Corrie het in hierdie week baie slegte tyding oor haar gesondheid gekry. Sy is by die huis, haar dogter Ronel uit Uruguay is hier, en sy word versorg saam met Daphne help om te versorg. Om Niels is steeds in Olivedale, maar hy word die week oorgeplaas na die rehabilitasie daar by Netcare in Auckland Park, sodat hulle die slikdarm wat verlam en verswak geraak het, kan rehabiliteer. Ina herstel van die heup en dan Antonie verswak ook geleidelik is by kinders in Centurion. Die ander goed bly seker so aan die einde van bladsy 2, ons bly geseend waar die weergawe sien van hoe dit met ons gegaan het tot einde Augustus. Ons het pas Vrydag die syfers vir einde September gekry en ons kan bly sê, ons bly geseend, ons bly dankbaar en ons bly so afhanklik. Die 6 maande wat oorbly van die boekjaar, vra maar dat ons skouer aan die wiel gaan sit, veral met die 10de maand in November. En dan so ietsie vir die getroudes, vanmiddag saam met koffie te oefen, en dan die woordgesprek agter wat ons hierdie week woensdag in die Bybelstudie gebruik. Kan dit ook by huisgodsdiens of as daar omgegroepe is wat by mekaar kom, daar gebruik. Dit sluit aan by vanoggend se woord. As die disippels saam met die ryk jong man 'n lied sou sing, dan sou dit 'n lied kon wees soos 3:3:4. Oor sy liefde. Kom ons staan, dan sing ons dit, na die seën, nie amen nie, maar 'n ander belydenis. Kom ons sing 3:3:4, se 4 verse. MUZIEK
genade van Jesus Christus ons Here sal ons in die liefde van God die Vader bly inbind en ons deur die sorg van die Heilige Gees kinders van die Koninkryk bly maak. Amen.